Goeiemôre vriende en baie welkom hier by ons online diens vanoggend. En die boek van Genesis is letterlik die boek van begin. Van die begin en dit gee vir ons 'n weergawe en dit word neergeskryf hoe die heelal begin het, hoe alles begin het, hoe die volke van die wêreld begin het. En dit gee ook vir ons die begin van God se plan van verlossing, hoe God se plan van verlossing begin vorm aanneem het in tyd en in plek. En ons sien hoe God agter alles was en hoe God regeer agter dit alles. En wanneer ons lees hier, dan sien ons in Genesis die wonderlike begin wat gegee is en hoe God bedoel het dat alles goed sal wees. Hier in die begin hoe hy alles skaap en dan sê dit was goed, maar God het bedoel dat alles goed sal wees en 'n spesifieke manier hoe dinge sal wees en hoe dit sal werk en tot sy glorie en eer. En dan hoef jy nie baie verder aan te lees nie en dan ewe skielik sien jy, wow, hier is die begin van sonde en die gevolg van sonde is dood. Hier is die begin van iets anderste. Iets anders het hier begin. En dan sien jy dat hierdie weergawe van die skepping word nou gevolg deur 'n lang lys van begrafnisse. As jy dan nou by Genesis 4 kom en jy lees van Genesis 4 aan, reg deur Genesis, dan lees jy Moses skryf oor en oor en oor en oor skryf hy en hy noem 'n persoon en hy sê so en so het so lank geleef en toe sy dood. En so en so het so lank geleef op hierdie plek en toe sy dood. En so en so het so lank geleef en toe sy dood. Dood, begrafnisse, hartseer, pyn is 'n universele feit van die lewe. En ek hoef dit sekerlik nie vir jou te vertel nie, ons is so bewus daarvan. En daarom moet dit ons nie verras wanneer ons deur Genesis lees en ons kom aan die einde van Genesis en ons sien maar wow, hier is eindelik Genesis eindig met 'n kus in Egipte. So kom ons lees Genesis 1 vers 1 net weer uit die Afrikaans ou vertaling. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. En dan gaan ons aan en ons kom by hoofstuk 50 vers 22 tot 26, hier heel aan die einde, die laaste paar verse in Genesis. En in die begin God het die hemel en aarde geskape en ons het nou al gelees en jy het gehoor dan want God iets gemaak en dan sê maar dit is goed en is goed en hy het aan die skepping gekyk en gesê dis baie goed en die mens geskape en is goed en is tot eer en verheerliking van sy naam en dan skielik is daar die begin van iets slegs en dan kom ons by die einde van Genesis en dan hoor ons en Josef het in Egipte gewoon hy en die huis van sy vader en Josef het 110 jaar gelewe. En Josef het van Ephraim se kinders gesien van die derde geslag. Ook die kinders van Macher, die seun van Manasse, is op Josef se knieë gebore. En Josef het aan sy broers gesê, ek gaan sterwe, maar God sal gewis op julle ag gee en julle uit hierdie land laat optrek na die land wat hy aan Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het. En Josef het die seuns van Israel laat sweer en gesê, as God sekerlik op julle ag sal gee, bring dan my gebeente hier vandaan op. En Josef het gesterwe, 110 jaar oud, en hulle het hom gebalsem, en hy is in 'n kus in Egipte gesit. Wat sê hierdie alles vir ons? Hoe moet ons sin maak hiervan? Wel, as jy nou net daar stop en jy gaan aan en jy lees in die volgende boek in die Bybel en jy kom in Exodus en ek wil jou aanmoedig om deur Exodus te lees want daar sal jy oplet dat hierdie fantastiese storie van God wat soewerein werk in en deur die lewens van mense en situasies, hierdie goue lyn wat ons in Genesis gesien het, dit gaan net aan in Exodus en baie duidelik sien ons hoe God soewerein werk in die lewe van Farao en van Moses. En as dit God se wil is, sal ek graag oor so 3 weke op die 13de Maart net bietjie wil stil staan, alhoewel ons klaar maak met hierdie reeks Oorsprong, sal ek wil een Sondag een kant sit
en stil staan in Exodus en specifiek net kyk na hoe God soewerein werk in die lewe van Moses en van Farao. Maar vandag, soos wat ons aan die einde kom van hierdie reeks, wil ek net die volgende paar dinge sê, maar ook net dat volgende Sondag en die Sondag daarna, wat vloei uit hierdie reeks uit, is ook, kom ons kyk wat werk sy oorsprong gekry, en kom ons kyk wat die huwelik sy oorsprong gekry. So volgende Sondag praat ons oor werk en roeping, en die Sondag daarna oor die huwelik, maar vandag wil ek net fokus op die teenwoordigheid van hierdie kus. Hier aan die einde van Genesis, hier kry ons, hier is 'n kus. En wat nou? Maar eindelijk sien ons dat hierdie kus is in lyn met die hele thema van Genesis. Met ander woorde, wat wil ek sê is dat hierdie kus is eindelijk 'n boodskap van 'n begin. Hierdie kus is nie noodwendig die einde nie, maar is 'n boodskap van begin. Dit kondig die einde van een era aan, maar dit kondig ook die begin van 'n volgende era aan. Dit onderstreep die feit dat God is soewerein en hy regeer en hy is in beheer en sy plan en sy doel sal vir altyd staan. Kyk, waar is hierdie kus? God is soewerein, hy regeer. Hy regeer oor die groot gebeure, hy regeer oor die klein dingetjies. Hierdie kus van Josef is in Egipte. Op daai stadium is Egipte die magtigste volk nasie op die aarde. God het presies geweet wat hy doen. Hy het presies geweet waarom Josef se kus te los. En dit mag dalk vir my en jou help om te sien dat dit wat ek en jy sien as 'n einde, as dood, as hartverskeuring, mag inteendeel die begin wees van iets baie, baie groter en baie, baie beter. Hier in die laaste verse van Genesis kom kry ons dat Josef het sy wedloop van geloof voltooi. Hy het op 'n getroue wyse aanhou God aanbid. Ja, is hy in Egipte vir 93 jaar. Hy is soentoe gevoer toe hy 17 was, hy sterf op 110, en vir 93 jaar is Josef getrou. Op 'n getroue wyse aanbid hy God in 'n vreemde goddelose land. En hier op sy sterfbed kom Josef en hy sê in vers 24 dan nou, ja, hy sê hier in vers 24, 'n wonderlike ding, wat ek en jy moet onthou, een ding wat ons weer moet kyk, kom ek lees weer vers 24 vir jou. Hy het vir hulle gesê, ek gaan sterwe, maar God sal gewis op julle ag gee. Maar God sal gewis op julle ag gee. Hy sal julle hier laat uittrek. En wat hierdie vers doen, is dit onderstreep vir ons weer eens die geloof van Josef. Hy het geweet dat dit wat hy hier sê, gaan ten minste nie vir die volgende 400 jaar plaasvind nie. Gaan lees weer Genesis hoofstuk 15, waar God met Abraham praat, en God sê vir Abraham, maar jylle gaan slawe wees, jylle gaan vir 400 jaar onderdruk word. En Josef het geweet, maar hy het gesê, nee, maar God sal gewis, hy sê hierdie belofte, God sal gewis kom, hy sal ag gee, hy sê jylle hier laat uittrek, maar hy het geweet, het gaan nie vir 400 jaar gebeur nie. 400 jaar is 'n lang tyd. Vat die jaar 2022, en rewind 400 jaar, bietjie meer as 400 jaar terug, kyk wat het dan gebeur in die wêreld, kyk wat het alles gebeur oor die laaste 400 jaar, lang, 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 lang tyd, ons gaan terug, nog 400 jaar terug, nog voor Jan van Riebeeck hier in die Kaap aangekom het, en Josef het gepraat met sekerheid en geloof in God, asof het nou gaan gebeur, Josef het geglo in die verbondsgetrouheid van God, in God se verbondsgetrouheid. En dan lees ons hier vir die eerste keer in die skrif, die belofte wat hy beloof het aan Abraham, Isak en Jakob, en waar Abraham, Isak en Jakob saam gegroepeer word, waar hierdie stelling saam sit, die God van Abraham, Isak en Jakob, en hierdie woorde is nie net iets wat ons sê om God te beskryf nie, nee, dit beskryf iets baie belangrik oor God se karakter,
Wanneer ons sê die God van Abraham, Isaac en Jacob, dan onderstreep dit die getrouheid van God, die getrouheid van God aan sy woord. En alhoewel Josef besig was om dood te gaan, was sy geloof en sy aanbidding in God nie besig om dood te gaan nie. Sy geloof en sy aanbidding in God was nie besig om dood te gaan nie. En partykeer vriende het die dood en moeilike tye in die lewe net 'n manier om ons geloof en ons aanbidding van God op die toets te stel. Dit wat ons verklaar, ons glo oor Jesus. Dit hoe ons hom aanbid en dit wat ons sê, wanneer moeilike tye en selfs dood ons in die gesig staar, dan stel dit op die toets, dit wat ek en jy glo oor Jesus en dit wat ons sê oor hom. En dan hier in die laaste hoofstuk van Genesis in vers 25 tot 26 het ons Josef se laaste woorde. Sê, is die laaste ding wat ek vir julle wil sê. Die laaste ding wat ek vir julle wil sê. Hy sê, en weer eens, God sal sekerlik ag gee. God sal kom. Bring dan my gebeente hier vandaan af. Die laaste ding wat hy wil sê. En Josef kom en hy dubbel onderstreep. Hy vat 'n highlighter en hy sê, wow, My onwrikbare geloof is dat God sal kom, dat God 'n waarmaker is van sy woord. Josef kom sê, my onwrikbaar, hy kom gee vir hulle sy onwrikbare geloof in God, dat ja, God sal kom, waarlik, God sal gewis ag gee, God sal gewis ag gee. En hy sal hulle neem na Kanaan, na die beloofde land toe. En hier is 'n mate van 'n profetiese woord wat Josef kom gee. Nie net na Kanaan toe nie, en nie net dat hulle sy gebeentere moet saamvat nie. Hierdie, vat my bene saam, ons het toch geweet, daar is net 'n klomp bene, dis nie die regte Josef nie, maar hy het profeties ook gewys na die opstanding van die dood. En hy het geweet, ja, daar is 'n beloofde land, daar is 'n Kanaan wat kom. Ons weet dat dit ook 'n nuwe Kanaan, 'n beloofde land, 'n nuwe aarde en 'n nuwe hemel is wat kom. En Josef het reeds iets besef en geweet van die opstanding en die dood. 400 jaar later kom Moses en hy lei die volk Israel uit Egipte uit. En wat doen hy? Hy vat Josef se gebeendere saam met hom. Jy kan gaan lees in Exodus 13 vers 19. Sê, toe hulle daar uitgaan, toe Farao hulle laat gaan, toe vat hulle Josef se kus saam. Exodus 13 vers 19. En later lees hy aan, en dan gaan Moses dood, en Josua vat die volk verder oor die Jordaanrivier, hulle is in Kanaan, en dan hier aan die einde van Josua, in hoofstuk 24 vers 32, sien ons, dan word Josef begrawe in Sichem, in die stuk grond wat sy pa Jakob gekoop het. 400 jaar later. En ek weet nie, miskien was Josef se kus op so 'n strategiese plek geplaas dat die Israeliete daar van daar na sy dood elke keer dit kon sien vir 400 jaar lank. Sien hulle dit en dit herinner hulle aan die beloftes van God. Dink net daar was daar miskien iemand wat 5 jaar oud is toe Josef dood is en die kus gesien en vir jou pa of ma of iemand gevra het, wat beteken dit? En jy het dit gesien en jy word herinner aan die beloftes van God en God sal gewis kom en hy sal ons hier uitvat en hy sal ons hier uitlei en daai 5-jarige seentjie of meisie word ouer en ouer, hulle hou vas aan die belofte, hulle gaan dood en hulle kinders, se kinders kom deur en hulle hou vas aan hierdie belofte. Aan die een kant is die kus 'n simbool van pyn en hartseer. En aan die ander kant was dit 'n simbool van hoop. Simbool van hoop. Dit was 'n belofte van 'n nuwe dag wat kom. 'N nuwe dag wat kom. God sal gewis kom. God sal gewis kom. En net soos wat Josef gesê het, God sal gewis kom. En die God van Abraham, Isaac en Jakob sal gewis kom. En hy sal julle hier uitvat. En hy sal in die beloofde land inbring. Weet ons vandag, God sal gewis kom, Christus Jesus sal gewis terugkom, en hy sal ons invat in die uiteindelike, die finale beloofde land. Josef was 'n man wat God geglo het. Hy het nie net dinge oor God geglo nie, maar hy het God geglo. Hy het God geglo. In Hebreërs 11 word die volgende oor hom gesê,
Ek lees vir jou Hebreërs 11 vers 22. Deur die geloof het Josef aan die einde van sy lewe melding gemaak van die uittog van die kinders van Israel en bevel gegee aangaande sy gebeente. Josef het God geglo. Josef het God geglo. Doen jy? Glo jy dit? Maar wat precies het Josef geglo? As ons sê Josef het God geglo, wel, eerste belangrike ding, hy het geglo in die getrouheid van sy Skepper, dat God 'n getroue God is. A faithfulness of God. Ja, hy het geweet, God het alles geskape, God het alles goed geskape, en dit wat God goed geskape het verkeerd gegaan, het sleg gegaan, maar nog steeds het God seker gemaak, dat dit wat hy goed gemaak het, en wat nou deur die mense toedoen sleg is, God sal in dit werk en deur dit werk, vir die goed van ons, en tot eer en verheerliking van sy naam. En daarom hier aan die einde van Genesis, is dit nie die einde nie, maar dis inteendeel die belofte van 'n nuwe begin. Belofte van 'n nuwe begin. Dood sal nie die finale sê hê nie. God het die finale sê. Dood sal nie die finale sê nie. God het die finale sê. En God het reeds die finale sê gehad. Nog voor Josef dit gesê het, in Genesis 3 vers 15, het God reeds die finale gesê. Reeds daar toe hy praat met Adam en Eva en toe hy praat met die duivel en God in Genesis 3:15 vir die duivel sê, maar jou, hy sê, maar jy sal kom, en dan sê hy vir die duivel, maar die saad van Eva sal kom. Hy sê, en ek sal hierdie vyandskap bring tussen jou saad en haar saad, maar haar saad sal kom, hy Christus, die beloofde een, die gestuurde een, haar saad sal kom en sal jou kop verbrysel en vermorsel. Daar reeds is God se verlossingsplan aangekondig. Is reeds 'n plan wat hy voor die begin van tyd al reeds uitgewerk het, en dit sal precies gebeur. En daarom kan ons lees dan in Handelinge 2, weer eens bring ek jou na Petrus se preek toe. Dit wat gebeur het, en Petrus kom sê, ja, julle het Jesus gekruisig, maar dit het precies gebeur, soos God se raadsplan dit vooraf bestem het. Soos wat God al reeds gesê het in Genesis 3 vers 15, dit het precies gebeur wat hy gesê het, sal gebeur. En Josef het nie altyd sekerlik alles verstaan wat deur hy gaan nie, en die lyding en pyn en hartseer wat hy moes deurgaan in 'n wêreld wat vervloek is en vol sonde is. Maar hy was oortuig van een ding, dat God is getrou. God is getrou. Onthou jy wat hy gesê het vir sy broers in Genesis 42 en in Genesis 50? Toe hy vir hulle sê, God het my hiernatoe gestuur. O, maar Josef, ons het jou eintlik verkoop en ons wil jou doodmaak, maar ons het jou hiernatoe gestuur. Ja, ek weet dit, julle is heeltemal reg, julle het dit gedoen, maar God het my hiernatoe gestuur. En dan sê hy later van in hoofstuk 50, hy sê, ja, julle het bose slegte planne gehad. Maar God het dit bedoel dat dit goed sal wees. En God het in en deur dit gewerk. Josef was oortuig dat God is getrou. En Josef het geweet, in dood en in lewe, maak nie saak wat nie, kan hy weet dat God is getrou. God is getrou in elke omstandigheid en wat ook al gebeur. God is getrou, al verstaan ek nie alles nie. God is 'n getroue God. Josef het dit geglo. Glo jy dit? Is in die kus in Genesis, hier aan die einde, die kus in Genesis is 'n belofte van 'n beter dag. En so is dit ook met die kus in jou lewe. En ek weet nie wat die kus in jou lewe is nie. Miskien is dit 'n kus van 'n verhouding wat dood gegaan het. Miskien is dit die kus van 'n ekonomiese failing. Miskien is dit die kus van 'n besigheidsgeleentheid wat dood gegaan het, of jou werk wat jy verloor het, of ekonomiese omstandighede wat so sleg is as gevolg van COVID die laaste paar jaar. Ek weet nie wat jou kus is nie. Miskien is jou kus dalk miskien die kus van vernedering. Vernedering omdat jy gefaal het in iets. Of miskien was dit 'n fisiese iets waarin jy gefaal het. Miskien was dit 'n geestelike val.
Miskien is die kus vir jou dalk as ouer net pyn en hartseer as 'n ouer oor 'n kind wat dalk miskien afgedwaal het en verkeerde besluite maak en weg is. Ek weet nie wat's die kus in jou lewe nie. Dit kan selfs ja 'n letterlike kus wees van 'n geliefde. Maar afgesien van die aard van die kus wat in jou lewe is, kan ons God vertrou, want die karakter van ons Skepper God is die feit dat hy 'n getroue Skepper is. Hy is 'n getroue Skepper God. Ons hemelse Vader is 'n getroue God. Ons hemelse Vader is 'n getroue God. En wanneer ek en jy van aangesig tot aangesig kom met die kuste in die lewe, om dit so uit te druk, dan moet ons hoor wat Petrus ook vir ons kom sê. Petrus kom sê vir ons die volgende in 1 Petrus 4. 1 Petrus 4 vers 19. 1 Petrus 4 vers 19. So laat dan ook die wat volgens die wil van God lei. Hy sê hier is die soewereine wil van God. Ons moet gehoorsaam wees aan die soewereine wil van God, maar ons is ook ongehoorsaam aan sy wil. Ons het ons vrye wil geskape met 'n vrye wil en 'n vrye keuse. Maar daar's ook die beplande en die bestemde wil van God, as ek sê, God se planne, niemand kan hom van stryk bring nie. Sy plan sal gebeur presies soos hy dit gebeur het. En weer eens, Handelinge 17 en Handelinge 2 kan jy gaan lees oor die soewereiniteit van God. Hy sê, Petrus dan terug by hom, so laat dan ook die wat volgens die wil van God lei, wat doen? Hulle siele aan hom as die getroue Skepper toevertrou met goeie dade. Selfs wanneer dit sleg gaan, selfs wanneer ons nie verstaan nie, selfs wanneer ons van aangesig tot aangesig kom met hierdie kuste in ons lewe, watter aard hierdie kuste ook al mag wees, watter aard hierdie kus in jou lewe ook al mag wees, laat ons kom en sê, Here, ek begryp nie, ek verstaan nie, ek weet nie hoekom nie, Here, ek het nie die antwoorde, ek kry nie die antwoorde nie, maar een ding sal ek doen, Here, ek sal myself aan U toevertrou, ek sal my beroep op U getrouheid, dat U getroue God is en dat U regeer en dat U in beheer is. En Here, ek sal aangaan met goeie dade. Soos ek myself aan U toevertrou, Jesus, sal ek U bly volg. Dieselfde wat Jesus gesê het vir Petrus in Johannes 21. Toe Petrus ge-worry het oor wat gaan gebeur met Johannes, toe sê Jesus vir Petrus, volg jy my. Here, al verstaan ek nie wat ook al gebeur nie, ek weet, U bly 'n getroue God. U is 'n getroue God en U plan is 'n getroue plan en 'n goeie plan. En Here, ek sal U bly volg. Al werk dinge nie uit soos ek verstaan nie. As gelowiges, as Jesus volgelinge, moet ek en jy die kuste in ons lewe interpreteer as beloftes. Ek verstaan nie wat God in sy wil altyd toelaat nie. Ek verstaan nie altyd wat God toelaat en beplan vir ons hier nie. Ek weet ons leef in 'n sondige wêreld en ons gaan deur baie pyn en lyding en uitdagings, maar soos wat Paulus die kerk in Korinthe en die kerk in Tessalonika kom herinner, ons het 'n ewige hoop in Jesus Christus. Ons het 'n ewige hoop in Jesus Christus. Paulus sê die volgende. Hy sê die volgende in 1 Korintiërs 15. 1 Korintiërs 15 vers 17 tot 22. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos, dan is ons nog in ons sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het, die wat in Christus gesterf het, verlore. As ons net vir hierdie lewe, en hier kom hierdie vers 19. Hy sê as ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, as ons net die Here vertrou dat hy hierdie lewe op hierdie tydelike aarde vir my sal regmaak, aangenaam sal maak, gemaklik sal wees, ek vertrou hom net vir hierdie ou bietjie hier op aarde. Hy sê ja, vertrou hom, maar ons vertrou hom nie net vir hier nie, want die lewe is veel meer en veel groter as net dit op hierdie aarde wat nog vol sonde is en nog onder die vloek is, vir wat Christus reeds gesterf het en afgehandel het, maar die volheid daarvan sal hy bring en sal ek en jy ervaar wanneer Christus terugkom. Hy sê as ons lewe net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die ellendigste van alle mense.
die ellendigste van alle mense, dan is julle hoop maar baie kortsigtig, sê hy. Maar nou, Christus is opgewek uit die dode uit. Hy is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Want aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Sal hulle almal in Christus lewend gemaak word. En dan lees jy daai gedeelte aan. En jy kom hier aan die einde van hoofstuk 15, 1 Korintiërs 15. En jy kom by vers 51 uit. En dan sê Paulus, hoor jy, ek gee vir julle hierdie geheimenis. Ek deel met julle 'n verborgenheid, sê hy. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. Hier's die opstanding van die dood, van die dooies, in 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste basyn. Wanneer Christus terugkom, want die basyn sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. En hy sê, dan gaan hy aan in vers 53, dan gaan wat daar geskrywe is, in Jesaja, wat daar geskrywe word in Openbaring 20, dan gaan dit waar word, dood, waar is jou angel, doderyk, waar is jou oorwinning? Ons hou vas aan die opstanding van die dood. Paulus sê, hy sê dieselfde aan die kerk in Thessalonika. Hy praat met die kerk in Thessalonika en hy kom sê vir hulle, wow, kom ek herinner gaga vir julle in 1 Thessalonisense 4, vers 13. Maar broeders, ek wil nie julle moet onkundig wees met betrekking tot die ontslapenis nie, die wat reeds dood gegaan het nie. Is Josef wat ook al vir u kom sê, hoorie so, ek gaan sterf, ek gaan doodgaan, maar hier is die een ding wat ek wil hê, julle moet onthou, God, ek hou vas in die opstanding van die dooies, en daarom vat julle my bene saam, as 'n profetiese woord na Kanaan, wat my net 'n profetiese woord is, ook na die ware Kanaan, die nuwe aarde, nuwe hemel wat kom, maar ek wil julle ook hê, dat God gaan gewis na julle toe kom. Ja, dit gaan baie lang vat, en julle gaan moed verloor. Julle gaan moed verloor en dit gaan moeilik wees en taai wees en julle gaan nie aan die antwoorde hê nie vir 400 jaar. En vir die van julle wat die woorde nou vir my aanhoor en wat om my sterfbed staan, ja, julle gaan nie hierdie beloftes noodwendig eers sien op hierdie aarde nie, maar dit gaan 400 jaar vat en julle gaan dood wees, maar julle moet vashou aan hierdie belofte, want God sal gewis kom. En Paulus kom sê dieselfde. Hy sê, ek wil nie, julle moet onkundig wees met die wat ontslaap het nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus Christus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, dood is, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle, deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep en met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basyn van God. En die wat in Christus gesterf het sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle in wolke weggevoer word. Die Here tegemoet in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. En dan die volgende vers sê, bemoedig mekaar met hierdie woorde. Hy sê, ek wil hê jy moet oningelig wees nie. Ek wil nie hê as te ware in die konteks van Genesis 50. Ek wil nie hê wanneer jy die kus sien, jy moet bang wees nie, jy moet bekommerd wees nie, jy moet hoop verloor nie. Ek wil nie hê jy moet dink dat die kus die einde is nie. Kom sê Josef vir hulle nie, nee, is miskien die tydelike einde, is miskien die einde vir my op hierdie tydelike aarde, maar is nie die einde nie. God het al reeds lank voor ons gebore is gesê, dis nie die einde nie, Genesis 3 vers 15, hy het gesê, dis nie die einde nie, en Paulus wil ook hê, ek wil hê, julle moet ook selfs amper hoor wat Josef gesê het daar, dis nie die einde nie, jy word bemoedig met mekaar, dis nie die einde nie, dis die begin, dis 'n belofte van 'n beter dag wat kom.
En alhoewel Josef vasgehou het aan 'n beter dag wat kom van die volk Israel wat fisies uit slawerny uit Egipte uit gegaan het, het hy ook geweet daar's 'n beter dag wat kom, wanneer hierdie beloofde een, die saad sal kom, Jesus Christus, en die ware Exodus sal plaasvind. Paulus gaan aan dan in hierdie selfde gedeelte in 1 Tessalonisense, maar hy gaan net aan in die volgende hoofstuk, in hoofstuk 5, 1 Tessalonisense 5 vers 8, hy sê dan nou ook vir hierso, maar God het ons nie bestem tot toren nie, vers 9, 1 Tessalonisense 5 vers 9, God het ons nie bestem tot toren nie, maar om die saligheid, die verlossing te verkry deur ons Here Jesus Christus, wat vir ons gesterf het, sodat of ons waak, of ons lewe, of ons waak, of ons slaap, dood is, so of ons lewe, of ons slaap, ons saam met hom kan lewe. En dan kom die vers weer, daarom bemoedig mekaar dan nou, en bou mekaar ook op, soos wat julle dan nou ook reeds doen. So ons sien hier, dat wat glo Josef? Hy glo in die getrouheid van God. Hy glo in die getrouheid van God. Die tweede ding, as hy glo in die verbond wat God kom sluit het, hy kom glo in die Christus, die saad, die gestuurde een, die beloofde een, die Messias van hierdie verbond. Dat hierdie verbond wat God kom maak het, wat hy kom maak het op sy initiatief, het God kom sluit met en seal met sy eie bloed. Josef het geglo in die Christus van die verbond. Christus beskryf Jesus as die koning van die konings, die gesalfde een, die beloofde een wat kom, die Messias, die redder, die verlosser wat moet kom, die verlosser wat gepositioneer is en wat sy doel is om die goddelike verlosser te wees. Nie 'n menslike verlosser nie, maar die goddelike verlosser te wees. En Josef se laaste woorde hier wat hy kom sê het, het hom half amper 'n plek gegee in Hebreërs 11. En ons moet ook sien dat nie net Josef nie, maar die ander geloofshelde in Hebreërs 11, hulle was Christus gesentreerd. Hulle was Christus gesentreerd, want hierdie oud-testamentiese geloofshelde het God geglo dat hy gaan die saad stuur. Hulle het God geglo, hulle het Genesis 3 vers 15 tot 21 geken. Hulle het hulle geloof uitgeoefen, hulle het geglo die woorde wat Matteus later sou skryf in Matteus 1 vers 21, dat die Messias het gekom om sy mense van hulle sondes te verlos. En net soos die engel, Lukas skryf, net soos die engel na die skaapwagters toe gekom het en sê, ek maak 'n aankondiging vandag, in die stad van Dawid, is vir julle gebore 'n verlosser, die gesalfde een, die gestuurde een, die beloofde een, die Messias. Die beloofde een, die Messias, die Here, ons God, ons verlosser. En dit was die hart van Josef se verklaring van sy geloof, dat hy het vorentoe gekyk na God wat sal kom, die saad wat sal kom. En nou kan ons saam met Josef terugkyk en ons kan sien, Jesus het gekom in die vlees, God het in die vlees gekom, gebore uit die maagd Maria, en hy het gekom en hy het in ons plek vir ons sondes aan die kruis gesterf en betaal daarvoor en afgehandel met dit. Maar ons kan ook saam met Josef nou sê, maar ons kyk ook na die wederkoms van Christus, wat hy sy afgehandelde werk aan die kruis en die leeggraf, die volheid daarvan sal inkom en die vloek nie meer sal wees nie, en soos Openbaring 22 sê, hy 'n nuwe aarde en 'n nuwe hemel sal maak en ons saam met hom sal wees. En dit wat Paulus skryf aan die kerk in Tessalonika en wat Paulus skryf aan die kerk in Korinthe, ja, ons is nou, ons hou vas daaraan. Maar Josef het ook daaraan vasgehou, maar ook aan 'n spesifieke fisiese uittog uit Egipte uit. Ja, hy het geglo, daar gaan 'n leier opgerig word. Josef het geglo, daar gaan 'n leier opgerig word. Daar gaan 'n Moses kom, wat hulle fisies gaan vat, en uitvat in die beloofde land toe. Maar het een dag dat daar 'n groter exode sal wees, die ware exode sal wees, 'n exode sal wees weg van sonde en dood en straf. En wanneer die vyand, die Satan se kop, finaal
vermorsel en verbruisel sal word aan die kruis, en dat sonde en dood en korrupsie en kuste nie meer daar sal wees nie, want God het 'n verbond gemaak, en daai verbond is geseël met sy bloed. En ons lewe nou aan hierdie kant van Israel se Eksodus, maar ons leef ook aan die ander kant, aan die ander kant van die groot Eksodus, wat gelei is deur die persoon en die afgehandelde werk van Jesus Christus aan die kruis en sy opstanding uit die dood. Jesus is as te ware die grotere en betere Moses, die een wat perfek was, volkome gehoorsaam was aan die Vader se wil, sonder sonde. Hy is die een wat vir my en jou lei na die uiteindelike ware beloofde land, die nuwe aarde en die nuwe hemel. En elke keer wanneer die kerk by mekaar kom, en dis waarom het so belangrik is dat Jesus volgelinge by mekaar sal kom. Dis fantasties dat ons 'n geleentheid het soos hierdie en ons aanlyn met mekaar kan praat, maar is nog steeds net op 'n skerm. Daar's iets wat gebeur wanneer ons fisies by mekaar kom, en wanneer ons fisies by mekaar kom, een van die dinge wat ons doen is ons verklaar die Christus, ons verlosser, die gestuurde een. Ons verklaar die Christus van hierdie ewige verbond het gekom. Hierdie Christus van die ewige verbond het gekom. Hy het afgehandel. Hy het hierdie Eksodus begin, weg van slawerny, van sonde en dood en pyn en lyding. Maar hy is ook die een wat weer sal kom. Kom ons hoor wat sê Hebreërs vir ons. Hebreërs 13 vers 20 tot 21, mag die God van die vrede, wat die groot herder van die skape is, namelijk ons Here Jesus. Jesus is nie die goeie herder nie, hier hoor ons, hy is ook die groot herder, hy is die herder, met die hoofletter H, wat die groot herder van die skape, namelijk ons Here Jesus Christus, deur die bloed van die ewige testament uit die dode teruggebring het. Julle volmaak in elke goeie werk om sy wil te doen, deur in julle te werk wat welbehaaglik is voor hom, deur Jesus Christus aan wie die heerlikheid toekom in alle ewigheid. En hier sien ons dat hierdie verbond het God gekom, en hy het hierdie verbond self geseël, en ons kan met afwagting en met sekerheid uitsien na die terugkoms, wederkoms van Jesus Christus. En nou terwyl ons nog hier afwag en uitsien na sy wederkoms en sy terugkom om finaal en al die volheid van sy oorwinning in te bring op 'n nuwe aarde en 'n nuwe hemel, sê hy, gaan ons aan met hierdie goeie werke, gaan ons aan deur werke te doen soos wat hy in ons werk. Ons maak 'n keuse, ons maak 'n besluit, ons werk, maar God werk ook in ons om sy wil te doen, en hy bring vir ons vrede, en hy gee vir ons vrede. Wat 'n wonderlike vooruitsig, en daarom is 'n kus nie die einde nie. Ons hoop is nie in die hemel nie. Ons hoop is in die opstanding uit die dode. Ek verwys weer terug na 1 Korintiërs 15 en 1 Tessalonisense 4 en 5. Ons hoop is nie in 'n plek nie. Ons hoop is in 'n persoon. Jesus Christus. Ons hoop is in die opstanding van die dooies, omdat Jesus die eerste vrug is. Jesus het die dood oorwin, en daarom het ons ook nou die belofte wat hy bring van die opstanding uit die dooies in 'n verheerlikte liggaam soos syne. Ons hoop is nie om na 'n plek toe te gaan waar alles nice en reg is nie. Ja, dit is so. Ja, ons sien uit na die nuwe aarde. Ons sien uit na die nuwe aarde en want die aarde is ook onder die vloek, en ons sien uit dat die aarde herstel en nuut gemaak sal word. Ja, ons sien uit daarna om op hierdie volmaakte plek te leef en in hierdie paradys te wees soos wat Adam en Eva dit ervaar het. Maar dit gaan nie hoofsaaklik daaroor nie. Dit gaan oor 'n persoon. Dit gaan oor hierdie opstanding en om Christus te sien soos wat hy is. En soos wat Openbaring sê aan die einde, om saam met hom te wees en hy by ons te wees. Ons het 'n opstandingshoop. Ons het 'n opstandingshoop. En daarom, terwyl ons pyn en lyding en hartseer in hierdie wêreld ervaar wat onvermydelik is, kan ons dit doen met vertroue en sekerheid, want ons weet die kus het nie die laaste woord nie. En wanneer ons dit doen het met hierdie kus in Egipte, en ons kom hier aan die einde van Genesis, en ons lees oor die kus in Egipte, dan weet ek en jy,
die implikasie hiervan, die voor die hand liggende implikasie hiervan, is die belofte van opstanding. Die belofte van opstanding. En Josef het dit geglo. En so het sy pa Jakob dit geglo, dat 'n dag sal kom, wanneer sy liggaam uit die graf sal opstaan. Wanneer hy 'n verheerlikte liggaam sal kry. Ons kan nie lees oor die dood van Josef en die sekerheid van die toekoms sonder om te dink aan die dood en die opstanding van Jesus Christus self nie. En die belofte wat dit bring vir die wat in Jesus Christus glo nie. En so, soos wat jy die onvermydelike in die gesig staar, soos wat jy die onvermydelikheid van jou eie kus in die gesig staar, het jy hoop. Nie net hoop nie, het jy 'n ewige hoop. Is jou hoop 'n persoon? Is jou hoop in hierdie persoon, in die opgestane Jesus Christus, wat sit aan die regterhand van God die Vader, van waar hy weer terug sal kom? Hierdie verbond wat God geseël het met sy eie bloed, gee dit vir jou hoop. Gee dit vir jou hoop vir die toekoms. Is jou hoop daarin gevestig? Of as jy hoop maar net op dinge in hierdie aarde, maar net vir 'n beter dag, vir 'n laer petrolprys, vir COVID om net weg te gaan, dat ons net kan teruggaan. As jy kan teruggaan, hoe dinge was 3 jaar terug. Die Israeliete het ook deur die woestyn gegaan. Hulle het ook op 'n stadium, hulle het fokus verloor, hulle het hoop verloor in die beloftes. Hulle wou teruggaan na die kospotte van Egipte toe. En so kan ons net, alwaar vir ons hoop elke dag is, kan COVID net verby gaan, kan ons net teruggaan soos wat dit was. 3 of 4 jaar terug, kan ons net soendoe gaan, maar nee, kom ons hoor wat God vir ons sê, kom ons gebruik die geleenthede waar ons nou is, kom ons hardloop hierdie wedloop, kom ons weet, kom ons sit ons vertroue in 'n getroue en 'n goeie God, en kom ons hoor wat hy vir ons sê, kom ons lewe met 'n ewige hoop, kom ons wys Jesus volgelinge vir die res van die wêreld, te midde van uitdagings, en wat ons nie verstaan nie, en wat ook al jou opinie is, en wat ook al jy wil glo, ons moet vir mense wys, ons leef met die opstandingshoop van Jesus Christus. En die enigste manier hoe ek en jy sin gaan maak van die kus of kuste in Egipte en die kus of kuste in ons lewe is onder die lig van ons barmhartige, heerlike, genadige, verheerlikte, getroue God en verlosser Jesus Christus en sy opstandingsbelofte aan ons. En hoe ek en jy reageer teenoor die kus, sê baie van ons verhouding met Jesus Christus, en ook wat ons vertrou oor hom. Want baie keer sê ons glo baie dinge, maar hoe ons dit uitleef, wanneer ons met die kus gekonfronteer word, is partykeer baie anderste. Waar lê ons hoop regtig? So Josef het vertrou in die getrouheid. Sy geloof was in die getrouheid van God, was in die Christus, die beloofde een van God se verbond. En dan het ook hy 'n nalatenskap gelos vir hierdie Israeliete, dat wanneer hulle die kus gesien het, hulle het 'n vertroue gekry van die kus. Nie oor wat dit noodwendig gesimboliseer het nie, maar hoe hulle die woorde van Josef onthou het en sy geloof, en hy het hulle weggewys na die belofte in Christus. Want dekade na dekade, soos wat Josef se kus daar was, het die volk Israel dit gesien en het hulle net herinner aan God se belofte. Die God van Abraham, Isak en Jakob, en hy gaan hulle groot nasie maak en hy gaan hulle uitlei en hy gaan hulle vat. En wanneer dit moeilik was en taaf was en hulle onder verdrukking is en daar die een farao na die volgende farao kom en die volgende farao kom en selfs toe hulle uitgelei word en hulle word uit Egipte uitgelei en in die woestyn en is swaar en moeilik, moes hulle vashou aan die les wat hulle moes leer wanneer hulle die kus sien. God sal gewis. God sal gewis kom. Aan die dag toe hulle oor die Jordaan gaan en hulle is in die beloofde land en daar's nog baie gevegte wat moet geveg word
en daar's oorwinnings en daar's dinge wat hulle verloor, moes hulle weer herinner word, God sal gewis. God sal julle gewis hier inbring. En so word ek en jy, soos ons dalk hier deur 'n nie spreekwoordelike Egipte, hier waar ons lewe in 'n wêreld vol sonde en onder die vloek, weet ons God sal gewis ons besoek. God sal gewis terugkom. En hy is ons groter en betere Moses. Jesus het reeds die prys betaal. Hy het reeds hierdie Exodus begin. Hy sal ons finaal inlei in die beloofde land in. En ek is seker daar's baie kere wat Josef getwyfel het en hy was die mekaar gewees, maar Josef het aangegaan om God te vertrou, om sy vertroue en sy geloof in God se perfekte plan te sit en te weet God is soewerein en God is in beheer en God sal deur hierdie dinge werk. God is goed en ek kan hom vertrou. Hy is betroubaar. God is betroubaar. En Josef het die skepingsverhaal gehoor. Hy het die verskepingsverhaal gehoor en hy het geweet, wow, eendag gaan ek opeindig in hierdie kus. Maar hy het aangehou om God te glo. Want hy het vorentoe gekyk na God se belofte in Genesis 3:15, die saad wat sal kom. En sy geloof daarin het ander gehelp in hulle geloof. En soos wat hulle dan die kus gesien het van Josef, was dit iets wat hulle herinner het. Het hulle herinner aan iets wat onveranderlik is en iets wat nie kan vergaan nie. En wat is dit? Die beloftes van God wat nie verander nie. Hierdie kus vir die volk Israel het vir hulle gewys. Het dit hulle herinner? Dit het hulle herinner aan iets wat onveranderbaar is en iets wat nie kan vergaan nie, iets wat ewig is. En wat is dit? Die beloftes van God. Die beloftes van God wat nie verander nie. En dit is presies wat die kus nog steeds vandag doen vir gelowiges. Dit herinner ons aan ons God wat ons kan vertrou, 'n God wat nie verander nie. Dit herinner ons nog steeds aan die opgestane beloftes van Jesus Christus, dat God 'n verbond met ons gemaak het en hy hierdie verbond geseël het met sy eie bloed. Wat kan ons leer van hierdie kus in Egipte? Ek en jy kan God vertrou. Nie net hier op aarde nie, maar tot in alle ewigheid. En ek weet nie, miskien is jy die mekaar nog steeds op die oomblik oor dit wat in jou lewe gebeur en plaasvind en met die spreekwoordelike kus wat in jou lewe is. Ek kan dalk nie vir jou al die antwoorde gee nie en ek kan ook vir jou sê dat jy dalk nie al die antwoorde gaan kry nie en jy nie die antwoorde op al jou hoekom vrae gaan kry nie, maar die een ding wat ek kan doen is ek kan vir jou wys na die een toe. Hierdie skepper God, wie die enigste ware skepper God, wie se karakter die karakter van getrouheid is. Dat te midde van onseker, te midde van jou onsekerheid, kan jy rus in hom en kan jy hom vertrou en kan daar 'n sekerheid oor ons kom. Here, ek verstaan nie, maar ek vertrou u. En ek vertrou u beloftes. En Jesus, ek hou vas daaraan. Ek hou vas aan u opstandingshoop en die opstandingsbelofte. Here, ek sit my geloof in u. Ek kyk na die leë graf, ek kyk na die leë bloedperfekte kruis en ek kyk na die leë graf. En ek kan aangaan om hierdie goeie stryd van geloof te stry en hierdie wedloop hardloop, want God kan vertrou word. Hoekom kan God vertrou word? Want daar's 'n leë bloedbevlekte kruis en daar's 'n leë graf en dit dubbel onderstreep die feit dat ek God kan vertrou en dat sy beloftes waar is en daar's beloftes wat kom in die toekoms en ek kan daaraan hou. En omdat daar 'n leë bloedbevlekte kruis en 'n leë graf is, daarom kan ek God vertrou. Josef het dood gegaan en hy het vorentoe gekyk na God se plan van verlossing wat vorm aanneem. Daar waar dit begin het in Genesis. God se plan van verlossing wat aanneem. Hier aan die einde van die boek van begin, hier aan die einde van Genesis, is dit nie die einde nie, maar is net die voortsetting van God se verlossingsplan wat aangaan. Ons ewige God, ons liefdevolle God en Vader, sy wyse, almagtige, kragtige plan van verlossing en van restaurasie wat voortgaan.
En soos wat Josef aangegaan het en sy wedloop van geloof gehardloop het, kom ek en jy, hou ons oë gefokus en gevestig op Jesus Christus, die begin en die volleinder van ons geloof. En wanneer ons hierdie kuste in die gesig staar, omdat Jesus ons God en Verlosser is, omdat hy in ons plek vir ons sonde aan daardie kruis gesterf het, en omdat daar 'n leeg graf is en hy op die derde dag opgestaan het uit die dood, en hy sit aan die regterhand van die God die Vader, van waar hy weer sal kom, om sy finale oordeel te bring, maar soos 1 Tessalonisense 5 sê, ons hoef nie daardie oordeel te vrees nie, want wanneer ons geloof en hoop en vertrou in Christus is, het hy God se volle regverdige oordeel vir ons sondes op homself geneem en absorbeer, maar ons hou vas aan die finale verlossing wat hy sal bring. Ons finaal verlos sal word van die teenwoordigheid van sonde, en ons verlos sal word van die verganklikheid van hierdie liggaam, en ons bekleed sal word met onverganklike liggame soos syne. Ja, wanneer ons kyk na kuste, en ons kyk na hierdie belofte, ons kyk na die persoon en afgehandelde werk van Christus, en die werk wat hy gaan doen as hy terugkom, wanneer ons hierna kyk, en ons hierdie twee goeders in gedagte hou, dan kan ek en jy sê, wat Asaf sê, in Psalm 73 vers 26, kan ons sê, my liggaam en my hart kwyn, maar God is my blywende krag en my erfdeel vir altyd. My liggaam en my hart kan kwyn, maar my God, Jesus Christus, is my blywende krag en my erfdeel vir altyd. Amen. Kom ons bid saam. Heilige Gees, ek bid en vra dat U vir ons elkeen sal help om te begryp, te verstaan, te groei. Mag ons nie net te gou die laaste paar verse lees in Genesis nie, maar mag ons werklik leer en groei en verstaan dat die kus nie en die dood nie die einde is nie, maar eintlik net die begin is. Mag U ons help, Heilige Gees, dat ons so onwrikbaar vashou aan die opstandingskrag van Jesus Christus. Dankie dat U opstandingskrag Jesus in ons werk en deur ons werk. Dankie vir U ewige belofte van hoop wat ons het in U Here Jesus Christus. Ons loof en prys U daarvoor. Amen. Ek wil jou uitnooi om na die woorde van hierdie volgende lied te luister en laat hierdie woorde ook net oor jou spoel, maar meer as dit, mag die waarheid van God se woord oor jou spoel. Mag Heilige Gees kom en die waarheid en jou net was in die waarheid van God se woord, dat jy so geanker en gevestig sal wees in die getrouheid en die beloftes van ons opgestane Here Jesus Christus. Mag jy baie geseënde week hê. One day when heaven was filled with His praises, one day when sin was as black as could be, Jesus came forth to be born of a virgin, dwelt among men, my example is He. The Word became flesh and the light shined among us, glory revealed. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious. One day they led Him up Calvary's mountain, one day they nailed Him to die.
reached out on a tree and took the nails for me. 'Cause living, he loved me. Dying, he saved me. And buried, he carried my sins far away. Rising, he justified freely forever. One day he's coming, oh glorious day, oh glorious day. One day the grave could conceal him no longer. One day the stone rolled away from the door. Then he far away. Rising, he justified freely forever. One day he's coming on glorious day.